Baie welkom. Gewoonlik op Sondag 9:00 is ons bezig met de lewendige diens, maar vandaag is het bietjie iets anderste, want dit is my afnaweek, so ek preek hier vanoggend nie, en daarom hierdie opname. Nou, hierdie week was vir my een groot geleentheid geweest om bietjie te praat met 'n klomp luisteraars in ons streek oor die hele ding van bekering en die vreugde van bekering. Op 20 Januarie 2021 was dit die thema geweest van die program op Radio Rosestad, Wat sê die woord? Bekering en die vreugde van dit. Nou, daar is so drie dele waarin hierdie gesprek uiteenval. In die eerste plek, wat is wedergeboorte? Wat is bekering? Waarvan praat ons nou eintlik? Is dit nie dieselfde dingie? Hoe verskil dit van mekaar? Ek gaan probeer om dit te beantwoord. En dan, hoe werk dit? Waar kom dit vandaan? Ensovoort. Wat is God se bedoeling daarmee? En dan 'n paar bewyse van hoe lyk iemand wat tot bekering gekom het? Hoe lyk iemand wat 'n wedergeboorte gehad het? En wat is die vreugdes daarvan in 'n mens se lewe? So, waaroor praat ons vanaand? Waaroor praat ons vandag? Oor bekering, oor wedergeboorte, is dit dieselfde ding of is dit verskillend? Ek dink is belangrik dat ons as gemeente ook 'n bietjie stil staan by hierdie vrae en die werking van God in ons lewens. Maar voor dit, kom ons bid eers en sê vir die Here, ons het hom baie nodig. Here, ons is diep afhanklik van U. En daarom kom ons en ons buig voor U en ons vra Here dat U vir ons ook sal seën hier by U woord. Dankie dat ons U woord het, dat U dit vir ons gee. Dankie dat dit sonder foute is, dankie dat dit gesag het, dat dit helder en duidelik is, en dat dit U woord is, U stem is vir ons lewens. Kom Here en leer ons ook in hierdie dag meer van U en meer van die werking van U Gees, en Here, draai ons terug na U toe en skep in ons nuwe lewe en nuwe liefde vir U. As U ons nie gaan help nie, nee ja Here, is ons verlore. So, asseblief, help ons om te konsentreer en om te verstaan. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ja, broers en susters, ek wil sommer begin met 'n basiese algemene definisie van bekering en wedergeboorte. Dit het te maak met God. As ons praat oor die wedergeboorte en bekering, dan dink 'n mens baie keer is iets wat ek moet doen, omdat ons al soveel keer in boodskappe en preke gehoor het, jy moet 'n keuse maak, jy moet jou hartjie vir die Here gee, jy moet ja sê, ensovoort. So, ons dink baie keer as ons hierdie woorde hoor, aan onsself en wat ons moet doen en ons verantwoordelikheid. Maar as jy sê bekering, of jy sê wedergeboorte, is jy veronderstel om dadelik te dink aan God en sy vrye genade vir sondaars wat verlore is sonder sy seun Jesus Christus. En dat hy die wedergeboorte vir ons kom gee, dat hy bekering in ons lewens werk, sodat ons gered kan wees. So ons redding is geheel en al in God se hande, ons sal nou weer daarby kom. Dit is die roep en die trek van God. Hy wat ons kom roep. Ek dink dadelik aan Genesis 12. Daar ontmoet ons vir Abraham, hy's 'n ryk heidense boer, want hy's ook 'n bilondersteuner, sy slawe gaan haal uit die rivier uit klei, en hulle maak daarvan kleibeeltjies voor wie hulle buig bedags, en die aande het hulle nog steeds sê die bille op die brein, en buig voor die sekelmaan, dit is hulle gode, en nêrens te soos in die flieks, roep Abraham na God, soos wat ons nou al gesien het, baie keer die vrouens, dan druk hulle vingers so in hulle monde, en dan geel so fluit, en dan stop hy geel New York taxis daar. Nêrens roep Abraham die Here om sy God te kom wees en sê, Here, God van hemel en aarde, kom en wees my Here nie. Hy sit in rookpyp seker maar en kyk so oor sy rykdom en sy kamele en sy skape en sy bokke en beeste en is op pad oop oë hel toe. Hy weet nie daar's 'n ander God nie, hy ken hierdie God nie, en dan roep God na Abraham. Abraham roep nie na God nie, en dis die bloudruk van hoe mense kind van die Here word. God roep jou. Jou redding is sy initiatief. Dit is nie iets wat van jou kant afkom nie, dit is iets wat van God se kant afkom. Sonder hom is ons verlore. Dis nie ons slim breine of wat ook al nie. As ek die Christelike geloof ondersoek en ek word oortuig daardeur,
of ek het 'n behoefte en 'n honger na hierdie God, dan is dit ook maar net omdat die Heilige Gees dit in my werk. Dit is nie iets wat uit myself uitkom nie, want van nature is ek sondig en soos wat ons ook nou gaan hoor in Efesiërs 2, dood in ons sonde. So God roep vir Abraham nie anderste om nie. En die gedagte van God wat roep en God wat ook trek, daar wil ek vir jou vra om bietjie Johannes 6 vers 44 te gaan lees, waar ons hoor dat God die Vader sondaars trek, soos met 'n tou, ons trek na Jesus Christus toe, sodat hy ons kan verlos. So, dis die eerste twee gedagtes as ons begin om 'n definisie te formuleer, wat is wedergeboorte en wat is bekering. Ek kan onthou, toe ons op 'n dag daaroor gepraat het op fakulteit, het prof Piet Strauss vir my gesê, Jan, as ek sterk genoeg was en ek kon jou saam met die stoel optel, is bekering dat God jou so optel in jou stoel en jou 180 grade omdraai, sodat jy na Christus kyk, weg van jouself af, weg van die sonde af, weg van die wêreld af, weg van Satan af. Jy word omgedraai deur Christus, deur sy Gees, 180 grade na die kruis toe, na sy genade toe, na sy redding toe. Dit is wat bekering is. In die katekismus kry mense ook die gedagte, dit is hierdie twee bewegings, hierdie omdraai en dan nou ook die gedagte van ek sterf, ek is in die graf in saam met Christus en ek staan saam met hom ook weer op. Nou, bekering en wedergeboorte word dikwels in gesprekke as sinonieme gebruik, as mense wil praat oor die wedergeboorte en noem hulle sommer bekering en anderste om. En dan word daar ook baie keer verskillend gekyk na hierdie goede. En die mees basiese is dat wedergeboorte 'n eenmalige gebeurtenis is, net soos wat ek en jy in ons lewens net een keer gebore kan word. Ons maas dra ons 8-9 maande en dan skenk hulle geboorte aan ons en daardie geboorte herhaal nooit weer nie. Ons is eenmaal gebore en om weergebore te word is ook die gedagte dat ek 'n geestelike geboorte ondergaan. Nou lees uit die woord van die Here uit Johannes 3 uit, maar dit is 'n eenmalige gebeurtenis, dit is God se reddingswerk of se regverdigmakingswerk. Ek is eintlik in die skuldige kant, ek is in die beskuldigde bank in God se hof, hy oordeel my, maar in Christus wat vir my kom sterf het, wanneer ek glo, kry ek hierdie vonnis dat God sê, jy is geregverdig, jy kan maar vrygaan. Jy hoef nie verlore te gaan nie, jy hoef nie hel toe te gaan nie, jy hoef jouself te betaal vir jou sondes nie. Ek het gesorg vir die rekening deurdat ek Jesus Christus gestuur het. Bekering het weer meer die gedagte om bekeer, om terug te keer, om weer om te draai na God toe. En dit is 'n proses. Is deel van die Heilige Gees se heiligmakende werk in ons lewens. Waar as jy kind van die Here word, hy jou al hoe meer vorm om die beeld van Christus te vertoon en al hoe meer lewe volgens die woord van die Here. En ek kan nie genoeg die rol van die skrif, van die Bybel, aksentueer as ons praat oor wedergeboorte en bekering nie. Want nie net gebruik die Heilige Gees die woord, ons sal nou daarby kom, om ons te red nie, maar hy gebruik dit ook in ons lewens om ons verder te heilig. Elke liewe dag, wanneer ek nou maar wakker word en van my troontjie afklim en buig voor hierdie troon waarop Christus sit, waar ek net weer onthou, ek is 'n Christen, ek is 'n naamdraer van die Christus, ek is sy kind, ek is sy eiendom, ek is sy dienskneg, hy is die baas, Here, Kyrios, ek is die klaas, ek is sy slaaf, soos wat Paulus sê, ek is meer as slaaf, 'n slaaf weet nie altyd wat gaan binne in sy eienaar se kop aan nie, maar ons kry insig binne in God se hart en binne in sy gedagtes, ons is kinders, erfgename, dis die tipe taal wat die Bybel praat rondom hierdie saak. So dit is 'n daaglikse bekering dat ek buig voor die koning van my hart en my wil neerlê by God se wil en ek lewe onderworpe
aan die leiding van die Heilige Gees. Kom ons begin so 'n bietjie net nader kyk na die gedachte van wedergeboorte. Dit is soos wat jy hierdie twee woorde sal opdeel, weder, om weer gebore te word. Dis 'n geestelike geboorte wat hiervan gepraat word, en die hele saak van wedergeboorte is nie iets wat die kerk uitgedink het nie, dis nie iets wat die mens op die tafel gesit het nie. Jy het in die wedergeboorte direk te doen met die lering van die Here Jesus homself. Ek wil jou nooi om saam met my te lees Johannes 3. En ek lees hier vir ons uit die 2020 vertaling wat verlede jaar uitgekom het. Daar was 'n man uit die geleedere van die Fariseërs. Nou hulle was 'n baie vroom groep leiers in die Jodendom gewees, en van hulle was deel van die 70 van die Sanhedrin wat die Joodse volk eintlik regeer het, want die Joodse koning was eintlik maar 'n puppetmeester gewees nou weer van die Romeine. So die eintlike ouens vir wie die Jode geluister het, was hierdie Sanhedrin waarvan baie Fariseërs was, wat baie was op die wet. As jy die evangelie goed ken, sy weet Jesus het baie kop met hulle gestamp. Hulle is baie by Moses en die Sabbat en die besnydenis en so voort. So daar's 'n man en hy was een van die Fariseërs en sy naam was Nikodemus. En hy was 'n leier van die Jode. So hy was een van die belangrike Fariseërs. Hy het in die nag na Jesus toe gekom. Die gedagte daar is maar net, hy wil nie gesien word deur sy kollegas nie. Hy weet nog nie lekker wat om te maak van Jesus nie. Hy weet hoe hulle brom onderlangs oor Jesus, so hy kry vir Jesus eenkant in die nag, en ons weet in die nag is dit mos geheime gesprekke wat gevoer word. So hy soek nie getuies dat hy met Jesus in gesprek gaan, in plaas daarvan dat hy soos sy kollegas net vir Jesus eenvoudig kritiseer. Nee, gaan hy in 'n gesprek met Jesus, en hy sê vir Jesus, Rabbi. Nou dit is nou nogal betekenisvol dat hy hierdie gesagstitel vir Jesus gee, want die Fariseërs, sy kollegas, het gesê Jesus doen genesings en wonderwerke in die krag van die duiwel. Maar Nikodemus het al klaar 'n stukkie respek vir Jesus en erken iets van dat hy van God af is, en hy gee vir hom hierdie respekvolle aanspreekvorm. 'n Rabbi, nie enigiemand was ook 'n rabbi gewees nie. Jy het hierdie titel geniet en verdien deur jare se studie. Ek meen daar is van die rabbies, I kid you not, wat 14 ure, soos wat predikante maar 6 of 7 jaar studeer. Hulle gaan deur verskillende goede, die Joodse kinders, hulle kry basiese onderrig, en die wat uitblink gaan weer na 'n volgende trap toe, en die uitblinkers daar word weer gesif na 'n volgende vlak toe totdat jy 'n fariseer word. As ons dink aan Gamaliel wat vir Paulus onderrig het, een van die beste leermeesters. So hy herken Jesus as 'n rabbi, as 'n geleerde in die Torah, in die wet van God. Hy sê, Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens verrig wat u verrig as God nie met hom is nie. Jesus het hom geantwoord, Amen, Amen. Ek dink in ons gewone 83 vertaling staan daar, dit verseker ek jou. Ek hou van hierdie vertaling wat teruggaan op die oorspronklike bronteks, waar hy sê Amen, Amen. Dit is so, ek verseker jou. Oralste waar hierdie goede voorkom, lê die Here altyd 'n baie sterk aksent, 'n klem op sy woorde. Jou ore moet oop gaan as Jesus sê Amen, Amen. Hy wil eintlik sê, gewoonlik praat ek die waarheid en ek deel wysheid, maar hierdie is nou 'n besonderse stuk wysheid waarna jy moet luister. Ek sê vir jou, as iemand nie van bo gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. So ons kan nie die koninkryk van God sien nie, ons kan nie die hemel ingaan nie, ons kan nie deel in God se guns en rus en seën as daar nie hierdie ding met ons gebeur dat ons van bo gered word, weergebore word nie, deur die Gees weergebore word nie. Ons word nie gered van onder, van uit onsself, van uit die mensheid nie. Die kerk red jou nie, die dominee red jou nie, die pastoor red jou nie, nie die priester nie, maar van bo af is 'n goddelike werking. En Jesus gaan dit ook herhaal. So kyk uit daarvoor as hy weer een sê, ek sê vir jou, Amen, Amen, as iemand nie van bo gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie.
Nicodemus sê vir hom, hoe kan een mens weergebore word as hy reeds oud is? Hy verstaan nou heeltemal hierdie ding te letterlik en verkeerd. Nee, hy vra eintlik, ek dink hy het so aan sy lang baard gevat en gesê, maar hoe kan ek nou weer opkruip in my ma? Hoor, hy sê, hy kan toch nie 'n tweede keer in die moederskoot ingaan en gebore word nie. En dan sê Jesus vir hom, nee man, jy verstaan nou verkeerd. Jesus antwoord, amen, amen, ek sê vir jou, as iemand nie uit water en gees gebore word, water, soos die vrou se water breek, as hy nie gebore word, maar dan nou deur die gees gebore word nie, vers 5, kan hy die koninkryk van God nie binne gaan nie. So is dit tweede keer wat die Here Jesus dit sê, en dit het baie belangrike implikaties, en ek sal dit nou noem. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie daaroor verbaas wees, dat ek vir jou gesê het, jylle moet van bo gebore word nie. Hoor jy? Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar vandaan hy kom, en waarheen hy gaan nie. Dit is 'n mysterie. Is een mysterie hoe sondaars, wat die hel verdien, wat verdien om verlore te gaan, dat God na hom en haar toe kom, en hulle kom red, soos elkeen wat uit die gees gebore is. Nou, ek gaan net tot hier so lees. As ons dink aan die gees, dan lees ons sommer in die tweede vers in die Bybel, Genesis 1 vers 2 van die Heilige Gees, die ruach, ek het al baie vertel van hierdie Hebreeuwse woord, ruach, as jou hand voor jou mond sit, dan voel jy die wind, en dis wat hierdie woord beteken, ruach, Godse wind, Godse asem, Godse gees, wat oor die aarde, oor die skepping wat woes en leeg was, die Hebreeuwse tuhu wa buhu was, wat vorm daarin kon gee, hy is die skeppergees, hy het lewe kom gee, hy is die lewensasem wat God in Adam en Eva geblaas het, dat hierdie gees ook die gees is wat nie net skep nie, maar herskep, ons wat na die beeld van God geskep is, maar wat ons lewe verloor het en gesterf het weens ons sonde, dat die Heilige Gees weer oor ons kom waai, die lewensasem in ons inblaas, en vir ons die lewe gee. As jy Handelinge 2 lees, en ook later as die gees uitgestort word oor die Samaritane, selfde gedagte, die gees wat oor mense gekom het, wat oor die kerk gekom het, en 3000 wat op bekering gekom het, so die werking van bekering van wedergeboorte is direct die werking van die Heilige Gees, en dit is die gees van Christus wat hierdie lering vir ons kom gee het. Nou, John Wesley het 'n baie dramatiese bekering gehad, en dit het 'n invloed op die kerk gehad, dat baie mense gedink het, jy het net tot bekering gekom, as die aarde nou gebewe het, en daar was dondersla en wind. Ek was een keer op 'n charismatiese kamp, waar die pastoor ook gesê het, die vensters is toe, maar die gees van God gaan nou oor ons waai, en dan gaan ons nou omval, en sovoorts, nee. Wedergeboorte of bekering hoef nie so dramatisch te wees waar jy licht te sien en sikke type van goeders nie. Maar dit is baie keer die indruk wat geskep word. Ek kan onthou getuienisse wat ek geluister het by Koffsiekerk toe ek 'n student was van sportsmanne en sportsvroue wat kragtige getuienisse gelewer het, soos wat jy ook al op die radio gehoor het, wat vertel van hulle losbandige lewe of dwelmverslawing en hoe die Here hulle lewens kom omdraai het. En is alles goed en wel en mooi. Ons kan die Here dankie sê daarvoor. Maar dit hoef nie altyd hierdie dramatiese Paulus ervarings te wees, soos wat ons van lees in Handelinge 9, waar Paulus omgeval het en geslaan is met blindheid vir 'n klompie dae, toe Jesus Christus aan hom verskyn het en vir hom gesê het, Paulus, of eintlik Saulus, hoekom vervolg jy my? So wedergeboorte kan dramatisch wees, maar dit hoef ook nie te wees nie, want ons het later die figuur van Timoteus, wat weer op sy ouma en sy ma se knie groot geword het met die verhale van Jesus en Jesus se werking, wat in die verbond groot geword het en nie daarin ingeplons het, omdat Christus soos vir Paulus gestamp het in die diepkant in nie. So moenie jou wedergeboorte bevraagteken as jy die voorreg gehad het, dat God vir jou 'n Christen ma en pa gegee het en jy in 'n verbondshuis groot geword het nie.
Maar alright, luister net 'n bietjie verder ook, maar moenie dink dit is net waar as jy hierdie dramatiese bekering soek om te weet jy's regtig wedergebore nie. In die verlede was dit ook 'n ding geweest, jy weet jy's net wedergebore en een van my Bybels hier agter het ook die datum in van 21 Maart 1987. Ek was 10 jaar oud geweest. Die Here het my voor my bed as 'n 10-jarige voor laerskool diep kom aanraak deur die woord. Ek het in Handelinge die Bybel gelees 10 jaar oud en gehuil en na my ma toe gehardloop en so en ek het daai datum gaan inskryf. Dis ook maar hoe ek groot gemaak is en die goede wat ek gehoor het, jy moet 'n dag en datum hê om te weet jy's gered. Nou, ek weet ook nie of dit so Bybelse gedagte is nie. Dit kom maar vanuit die kerkgeskiedenis uit. Daar's ander belangrike goede waar teen ons teen die einde van die gesprek gaan kom waarin jy kan meet of jou wedergeboorte eg is en waar is, of dat ek moet vra dat die Heilige Gees my kom wederbaar. Nou, ek dink ook hier aan die Dordtse leerreëls wat vir ons sê God werk uniek met elke mens. En op sy eie tyd, ek het al baie keer beleef dat ouers haastig raak en ongeduldig raak met die Here as hulle kinders nie godsvrug wys nie, as hulle kinders kerk weerstaan nie na die eredienste toe wil kom nie. Of vrouens met hulle mans. Ek het so 'n voorbeeld uit my eerste gemeente in Douglas en ook hierso in ons eie gemeente, wonderlike verhale van vrouens wat 20 jaar op die Here moes wag of langer en gebid het en hulle mans wat laat in hulle lewens eers gered is. God werk met elkeen uniek. Net 'n gedagte wat ek wil gee. Die definisie van die Bybel vir 'n Christen is dis 'n mens wat deur God geroep is, wat deur God getrek is na Jesus toe vir redding. Dis iemand in wie God nuwe lewe kom blaas het, vir wie hy nuwe lewe kom gee het, wat hy kom vernuwe het. En daar's 'n klompie tekste wat praat daarvan, soos in Romeine rondom die vernuwing van ons gedagtes ensovoorts. 'n Christen is iemand in wie die Gees geloof kom stort het. En dis baie belangrik, want ons kom uit 'n tyd uit waar, ek praat van in die ou Suid-Afrika, waar dit al sinoniem was. En ons het nou nog daai volksgedagte, as jy blank en Afrikaans is, is jy nou maar net 'n Christen. Vandag weet ons van baie wit Afrikaners wat nie meer kerk toe gaan nie, nie meer in God glo nie, wat vir ons net weer bietjie help om te sien wie is reg. En dalk het jy ook sommer net so vinnige breek gevat na die eerste 20 minute. Ons het geëindig met die gedagte dat Christen wees nie kultureel noodwendig is. Ek is wit, ek is Afrikaans, ek kom uit 'n kalvinistiese agtergrond. Ons is NG Nederduits en in Nederland en Duitsland was daar 'n reformatie, 'n terugkeer na die woord van die Here en toe kom ons na Suid-Afrika toe en nou is ek sommer maar net 'n Christen nie. Baie mense wat gereeld in die kerk sit sal eendag, ek dink, verontnigter word, soos wat Christus in die woord sê, dat hulle sal sê, as hulle kom daar by die deure van die bruilof en hulle roep na die bruidegom en sê, maar ons het gesê, Here, Here, dat Christus gesê het, ek ken jou nie, en hoekom nie, want hulle is nie werklik wedergebore nie. Dis verskriklik belangrik, dis die belangrikste ding op aarde, die belangrikste ding van jou lewe, sodat jy nie ewig hel toe sal gaan nie, dat jy sal seker maak, dat jy wedergebore is. En dat bekering sal deel wees van jou lewe en ek gaan 'n paar gedagtes nog met jou deel rondom dit. Ek wil net graag sê, die Bybel ken nie so iets soos 'n kind van God. Ken nie so iets soos 'n Christen wat nie wedergebore is nie en wat nie daagliks bekeer en terugdraai na Jesus Christus toe nie. 'n Christen is iemand wat wedergebore is, 'n Christen is iemand wat daagliks draai na Christus, vir krag, vir leiding, om heilig te lewe, om dankbaar te lewe in reaksie op die verlossing wat hy kom bring het. 'N ware Christen is 'n wedergebore mens. Daar's nie net party Christene met wie dit gebeur en met ander Christene nie. Jy kan nie 'n Christen wees as jy nie weergebore is nie en daarom bevraagteken ek baie sterk baie mense se Christenskap as ek kyk na die vrug in hulle lewens. Want dit wys nie na die wedergeboorte, die werking van die Gees en ook in bekering nie.
want wedergebore mense is mense wat nie lewe. Daar's 'n verandering wat dit bring in hulle lewens, in hulle lewens uitkyk, in die manier hoe hulle praat, dink, doen. Hulle lewe nie net nie, hulle bly ook nie lewe. Daar's 'n groei in mense wat wedergebore is en wat deur bekering gaan. Net soos wat Paulus sê, dit is mense wat bly strewe om meer en meer die beeld van Christus te vertoon. En dit is spesifiek hier waar het gaan oor bekering. Nou, hoe gebeur dit? Hoe gebeur die wedergeboorte en dagelikse bekering? Hier denk ek aan Romeine 10 vers 14 waar Paulus sê, God het in sy alwysheid gekies om prediking te gebruik om mense te red. God gee vir ons goeie nuus, evangelie, die Grieks evangelion, die blye nuus. En dan stuur hy ook mense, volgens ander gedeeltes ook, selfs in die Ou Testament, maar spesifiek Romeine 10 waaraan ek dink, waar hy mense stuur om te hardloop met hierdie boodskap in die wêreld. En hoe mooi klink hulle voetstappe. Hulle praat met mense oor God se liefde vir verlore sondaar mense. Hulle praat met mense oor sonde en God se oordeel. Hulle praat oor God se genade. Hulle deel die goeie nuus van Jesus Christus en dis hier waar ek eintlik nie die skrif se rol genoeg kan beklemtoon nie. Nou uit onsself is ons geestelik doof en blind, maar meer as dit. Ons is geestelik ook dood. Ek wil graag saam met jou Efesiërs 2 lees. Blaai gerus in jou Bybel saam met my. Terloops, eendag die predikant wat my begrawe, moet asseblief hierdie woorde gebruik as my begrafnis teks ook. Dis vir my seker een van die mooiste tekste. Ja, hierdie nuwe Bybel blaai nog moeilik. Efesiërs 2, waar Paulus sê, julle was dood deur die oortredings en sondes. Nie julle was siek gewees weens julle oortredings en sonde nie. Julle was mors dood deur die oortredings en sondes waarin julle van tevore geleef het, volgens die bose lewenswyse van hierdie bedeling, net soos hierdie wêreld geleef, net op sy eie drifte en volgens sy eie vleeslike behoeftes ensovoorts. Hy sê volgens die heerser oor die mag van die lig, die heerser van die gees wat nou in die werk is onder die seuns van die ongehoorsaamheid. Ons almal het van tevore soos hulle opgetree toe ons die begeertes van ons sondige aard en van ons gedagtes uitgeleef het. Ook ons soos al die ander was van nature kinders bestem vir die oordeel. Ons almal, ons as gelowiges nie beter as hulle wat verlore gaan nie, ons is maar net begenadig. Almal was bestem vir die oordeel en het die oordeel van God verdien weens ons sonde. Ons was saam met die res van die wêreld dood in ons sonde, maar een van die belangrikste woorde in die Bybel, hoe ons vroeër was, maar nou het God iets kom doen, God het ons lewens kom verander, God het ingegryp, dit is twee van die wonderlikste woorde, maar God, ryk in barmhartigheid, het ons, alhoewel ons dood was, as gevolg van die oortredings, op grond van sy groot liefde, nie op grond van my verdienste, of my heiligheid, of hoe oulike mens ek is, of enige iets van my nie, maar op grond van sy groot liefde, hy wat ryk is in barmhartigheid, op grond van sy groot liefde waarmee hy ons lief gehad het, saam met Christus lewend gemaak, uit genade is julle verlos. Hy het my nie kom red, soos my ou kollega gesê het in Pretoria, oor wie ek is nie, maar oor wie hy is. Julle is uit genade verlos. En dan sit die vertaling ook die uitroepteken. Hierso, vers 6, ja, hy het ons in Christus Jesus saam opgewek. Hy het dit gedoen, nie ek nie.
Ek het nie self opgestaan of die lewensasem self in my ingeblaas of my lewe self omgedraai of self uit die graf uit opgestaan nie. Die wedergeboorte, die bekering van ons lewens is hy wat het in ons doen. Ja, hy het ons in Christus Jesus saam opgewek en saam laat sit in die hemel. En hierdie ja is ook belangrik, want dit maak hierdie stelling een positieve stelling. Hoekom? Sodat hy in tye wat kom bewys kan lever van die alles oortreffende rykdom van sy genade deur sy goedheid aan ons in Christus Jesus. Ek en jy is dus veronderstel om spieels te wees wat God se genade en liefde in hierdie wêreld weerkaats, dat mense na ons kan kyk en kan sien dat die Here ryk is in barmhartigheid as hy sondaars soos ons gered het. Hy doen hierdie goeders sodat hy eer kan ontvang, want vers 8, uit genade is julle verlos deur geloof, nie uit verdienste nie, nie uit goeie werke nie, maar deur net te glo dat wat God vir my in Christus kom doen het genoeg is. Ek kan niks doen om gered te word nie, hy het alles kom doen, ek glo dit en dan kom die Heilige Gees en hy bring ook vrug op daardie geloof deur dat ek dankbaar lewe en diensbaar lewe teenoor God. Want uit genade is julle verlos deur geloof en juist dit kom nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God. Dit is waarvan Christus gepraat het toe hy gesê het, ons moet van bo gebore word. Ons redding is God wat ons, sê die Dordtse leerreël, soos 'n rokende stomp uit die vuur uit kom ruk het. Nou, wat ek nou gaan sê is dalk so 'n bietjie kontroversieel en mense sal vir my kwaad wees, want my ou trap op tone, maar kom ek vertel vir jou so 'n stukkie geskiedenis. Daar was 'n Ierse monnik gewees, Pelagius, hier rond, tussen die 300s, 400s na Christus, nog in die vroeë kerk, en 1300 jaar later of so, was daar weer 'n ou wat sy dwaling kom herhaal het, Arminius. Teenoor Pelagius het Augustinus gestaan, die kerkvader, teenoor Arminius het Martin Luther, die hervormer, gestaan. Nou, wat was die groot kwestie waaroor hulle kop gestamp het? En dit het gegaan oor die kern van die evangelie, dat Jesus ons red en dat ons nie onsself red nie. Nou, wat het Pelagius gesê en sy latere disciples, die semi-Pelagiane? Daai ouens het nie genoeg erkenning gegee aan God wat ons 100% red nie, maar het gesê, ons red ook onsself. Ons is nie net ons is nie doodgemaak deur die sonde nie, ons is net so 'n bietjie siek gemaak deur die sonde, so 'n bietjie lam gemaak. Pelagius het gesê, my een been is gesond, my ander been weens die sonde is siek, is lam, en daarom het ek 'n kruk nodig, die kruis van Jesus Christus, en so help God my. Ja, is 'n stukkie wat ek self doen in my redding, maar ek kan nie alleen op een been in die hemel kom nie, en help God my met sy kruis, met die kruis van Jesus, met 'n kruk, en so kom ek hinkepink in die hemel in. Of ek is heeltemal verlam, het Koel Brugge gesê, een van die dominees uit die 19de eeu, en hy het sy lidmate verskriklik kwaad gemaak toe hy ook hierdie goeders gepreek het, want hy het vir hulle gesê, julle dink God gee vir ons redding in die sin dat hy vir ons 'n rolstoel gee, maar ek moet met my eie goeie werke of met my keuse van geloof rol ek myself in die hemel in. En het Koolbrugge eintlik gesê, gooi weg julle krikke en gooi weg julle rolstoele, jy sal net in die koninkryk van God inkom as die herder jou as skapie daar indra in sy kraal in. Jy doen niks om gered te word nie. Jy word uit genade gered, soos wat die woord sê, nie uit goeie werke nie. Ons glo in Christus, daarmee kyk en vertrou ons hom vir ons redding. Ons word ook nie eers gered op grond van ons geloof, soosof ek glo in my geloof nie. Geloof rus op Christus, my geloof rus nie op my geloof nie. Nou, Pelagius het gesê, ons is net siek, ons is 'n bietjie lam gemaak deur die sonde, ons is nie heeltemal dood nie. En ja, Paulus sê duidelik in Efesiërs 2, julle was dood gewees weens julle sonde en oortredings. Nie net 'n bietjie siek nie, maar heeltemal
dood, 100% dood. Nou, as 'n mens dink aan die verhaal in Johannes 11, waar Lazarus oorlede is, dan staan Jesus nie daar buite sy graf en huil saam met die mense van die dorpie daar in Betanië, en Lazarus lê maar net 'n bietjie siek daar in die graf en hy skop so teen die graf deur en roep, laat my uitkom, nie? Dis al 3 dae wat hy in die graf is. Sy sissies Martha en Maria sê vir Jesus, Jesus, wil jy nou regtig hê ons moet hierdie graf oopmaak? Want hy stink al, sy liggaam het al begin verrot. Het al begin ontbind. Hy was dood. En sou net kon lewendig word as Christus die lewe in hom ingespreek het. Die gees van Christus wat oor die tohu wabohu van hierdie wêreld, alles wat rof en leeg was, gekom het en dit herskep het tot iets moois. Die gees het ook weer die lewensasem teruggegee vir Lazarus. Hy kon nie uit sy eie uit die doodheid opstaan nie. Net so kan ek en jy nie geestelik uit ons geestelike doodheid opstaan as God dit nie doen nie. Deur sy kragtige woord, soos Paulus sê in Romeine 10. Ek hoop die puzzle, die legkaartstukke begin vir jou in mekaar val. So, hoe word 'n mens gered? Deur geloof in die genade van die Here. Ongelukkig, en dit is nou 'n bietjie die kontroversiële gedeelte, ek het groot geword met 'n jeugaksie wat by ons skole vir ons kom vertel het, net soos wat daar nog steeds in jeugbedieninge by skole aan jong mense vertel word, en net soos wat predikante en pastore en priesters nog steeds verkondig van kansels en van hulle verhoë in hulle kerke, dat jy in die hemel kom deur jou gehoorsaamheid aan die 10 gebooie. Sê ek, jy moenie gehoorsaam wees aan die 10 gebooie nie, nee. Ons is gehoorsaam aan die 10 gebooie as die reël van dankbaarheid, om dankbaar te leef vir ons verlossing. Ons doen dit omdat ons gered is, nie sodat God ons red nie. So die volgorde is net partykeer so 'n bietjie onevangelies, onbybels. So hoor kinders en Christene vandag, jy gaan hemel toe en al wat jy moet doen is jy moet jou hartjie vir die Here gee. Jy moet 'n keuse vir die Here maak. Wys vir my asseblief waar staan dit in die Bybel? Wys my een vers in die Bybel wat sê jy moet jou hart vir die Here gee. Dis Pelagius. Dis Arminius se spook wat nou nog in die kerk rondloop. Jy sal wel baie verse kry as jy jou Bybel lees wat sê God het sy hart se punt, sy enigste seun Jesus Christus vir jou kom gee. Maar kyk net ons sondige natuur wat altyd die evangelie omdraai en op sy kop draai. Ons moet 'n keuse vir die Here maak. Waar staan dit? Daar staan baie meer in die Bybel dat hy 'n keuse vir ons kom maak het. Hy het ons uitverkies. Lees maar in dieselfde Efesiërsbrief. God red ons. Ons red nie onsself met 'n keuse of so nie. Nou weet ek in 'n mate wat lidmate bedoel daarmee. Ek het my hartjie vir die Here gegee. Ek het my ja gesê. Ek wil nie iemand moes nou seer maak of onnodig geloofsekerheid in 'n wat geloofsekerheid het in 'n geloofskrisis dompel nie. Maar as jy enigsins staat maak op wat jy gedoen het, dat jy jou hartjie vir die Here gee, dat jy jou ja vir die Here gesê het, dan moet jy terugkeer na die woord van die Here om te besef dat wanneer ek my hartjie dan nou vir die Here gegee het, is dit omdat hy my hart vir hom geneem het, omdat hy my getrek het en geroep het na Christus toe. As ek 'n ja sê, staan dit in die skaduwee van God se ja vir my. Dit gaan oor God se initiatief, God se genade. Ek verduidelik dit baie kere vir ons katkesante. Sê nou maar, ek koop vir jou 'n geskenk van R100. En ek gee vir jou hierdie geskenk en ek sê vir hom, jy moet net 50% daarvan betaal. R50 vir my gee vir hierdie geskenk. Is dit dan nog 'n geskenk? Nee, want per definisie is 'n geskenk iets wat uit liefde, uit gratis en verniet gegee word. En dis hierdie genade, dit is ons redding. Sê nou maar, ek koop hierdie R100 geskenk en ek sê vir jou, jy moet my R10 gee vir hierdie geskenk. Is dit 'n geskenk? Nee. Sê nou maar, ek betaal R99.90, jy moet net 10 sent neersit.
is dit dan een geskenk? Nee. In die ware sin van die woord is een geskenk iets wat 100% gratis en verniet is. Een geskenk sal wees, ek het die volle 100 rand betaal. En hoe wonderlik Godse genade, want sê nou maar ek en jy moes 50% betaal, of 10 rand gee, of 10% om die transactie te voltooi om gered te wees, hoe sal ek en jy weet, of ons dade, of ons gehoorzaamheid, of ons heiligheid ooit genoeg is. Ek en jy sal nooit geloofsekerheid kan hê nie. So dit is die goeie nuus, dat my verlossing heeltemal op Christus rus, wat die sondelose lam van God was, wie sy offer God aanvaar het, want hy was soos die skapies van die Ou Testament, sonder lichaamsgebrek, volledige gehoorzaamheid, volledige heiligheid vir ons redding is gegee, en dis wat ons redding is. Wedergeboorte en bekering is die vrug van die Heilige Gees. Ek dra niks by nie, alhoewel dit te goed is om waar te klink en ons sondige nature altyd iets wil bydra tot ons verlossing. Sê die Bybel nie, ek hoef iets by te dra tot my redding nie, want dan sal ek verlore wees. Dank God dat hy alles vir ons doen, want ons sou net ons eie verlossing kom opvoeter het. Die Here doen alles vir my. Hy gee my selfs die geloof wat nodig is, om hom toe te eien, om hom te omhels. En dan sê hy, ek meen, dit is die verse, nee, wat jy in die Bybel kry, nie vergee jou hartjie, of maak 'n keuse nie, maar glo my woord, glo my seun, sê die Vader selfs in die woord. Die Bybel is vol oproepe om te glo, en dan sê hy ook, volg my. As jy die evangelies van Jesus Christus lees, daar die 4 boeke, wat die disippels geskryf het, sal jy oor en oor hoor, glo my, volg my, glo my, volg my, en hierdie volg, omskryf Jakobus ook 'n bietjie verder, as hy sê, wys my jou geloof sonder dade, en ek wys jou my geloof met dade, en daardie dade is die vrug van ons redding, dis die dade, so dat God my sal red, maar omdat ek gered is, en saam met Christus lewe, lei sy gees my ook, om hierdie vrug in my lewe te dra, en daarom, volg ek ook die Here, en beteken dit 'n lewe wat daagliks verander. As jy nie daagliks verander, terug gaan na die woord toe nie, dan is daar 'n vraag, of is jy regtig 'n kind van die Here, of is jy maar net by name 'n kultuur Christen? My lewe sê eintlik, ek is Godsinne, ek is vrygekoop, dit vra aanvanklik niks van my nie, maar daarna vat dit alles van my. Gaan drink gou water, dan kom ons terug vir die laaste deel. Nou ja, welkom terug, kom ons maak klaar met ons gesprek op hierdie Sondag oor bekering en wedergeboorte. Daaglikse bekering, gereelde bekering, is die heiligmakende werk van die Heilige Gees, want wat is een van die goeders wat die Heilige Gees doen? Hy oortuig ons. Hy oortuig ons van ons sonde en verlorenheid, dit sê die katechismus ook. Daar is 3 goeders wat ek moet weet, hoe verlore ek is, hoe groot my ellende is, hoe ek ontslae daarvan kan raak, my verlossing, en hoe ek dankbaar daarvoor kan lewe. En deel van die dankbaarheidslewe is 'n lewe onder die hand van die Heilige Gees, wat my lei en wat my heilig, wat my lei na 'n rein lewe. En bekering is weer die vrug op die wedergeboorte. Jy kan nie net tot wedergeboorte kom en dan net aangaan soos altyd nie. Bekering word deel van 'n kind van die Here se lewe, se pad. Jy buig elke liewe dag voor God. Jy gaan na hom toe en buig jy hoof en sê ek is jammer, jy doen skuldbelydenis. Dis 'n daaglikse afklim van die troon af. Dis 'n afval van my kroon. Dit is die opsit daarvan op Christus se kop. Dis 'n buig voor koning Jesus. Die Gees oortuig ons dat ons verlore is in sonde en lei ons ook om te weet waar ons verkeerd gaan in God se oë en leer ons hoe om reg te lewe voor hom. Hy wys ons op die voorsiening wat God vir ons gemaak het in Jesus Christus. Hy help ons in hom om in hom te glo. Hy troos ons met Jesus en ja, lei ons in 'n lewe van gehoorsaamheid om te lewe soos wat hy ons lei. Dis hierdie 180 grade draai
weg van myself af, weg van sonde af, weg van die wêreld en Satan en die dood na Christus om vir hom te lewe. Bekering is daarom ook sterwe. Bekering is om te sterf in jouself. As ek maar net dink aan Diedrich Bonhoeffer se boek oor disippelskap, oor volgelingskap, dan sy boek se titel The Cost of Discipleship. Dis gratis en verniet die genade van die Here om sy kind te word. Dis gratis genade, maar dis duur genade, is nie goedkoop genade nie. Ek kan nie gaan mors daarmee deur te sê dankie Here, het my gered, maar ek bly net in sonde voortgaan nie. Nee. Disippelskap beteken om te sterwe aan dit wat ook vir my lekker is, wat verkeerd is. En om gereeld niet gemaakt te word. Een keer niet gebore, maar om gereeld gewas te word deur die bloed van Jesus Christus. Nou, een paar bewijzen. Ek gaan nie in diepte ingaan daar op nie, maar hier is een paar bewijzen van wedergeboorte en van bekering. As jy wonder, het jy tot bekering gekom, is jy kind van die Here, is jy wedergeboorte, dan sal jy die vrug van die gees in jou leven sien. As jy die vrug van die gees weer wil gaan lees, dis in Galasiërs 5. As jy daar die goede sien, soos liefde, vreugde, geduld, goedhartigheid, en so aan, as jy daai kenmerke sien in jou leven, dan sien ons die vrug van die gees. Nog een bewys is volharding, volharding in die geloof, volharding op die rechte pad, jy loop die smalpad, nie die breë pad, saam met die wêreld wat hulle self net oorgee aan sonde nie, jy gee jouself nie oor aan sondes nie, jy het sonde, maar jy veg daarteen, jy spoeg en jy spartel en jy stoei, met die krag en die genade van die Here daarteen, nog een bewys. Verdere bewys dat jy wedergeboorte is, is geloof, wat die Here aan jou kom skenk. Geloof in sy woord, wat geloof in hom is. Een rein lewe, heilige lewe. Ek het genoem van, jy maak jou los van sonde, jy stryd teen versoeking en sonde. Die Heidelbergse Katechismus, Sondag 33, praat van die afsterwing van die ou mens en die opstanding van die nuwe. Jy rig jouself dageliks op God, in liefdevolle gehoorsaamheid aan hom, met die besluite wat jy maak, lewenskeuses wat jy moet maak, luister jy na Godse stem en sy woord, volg jy sy beginsels vir die pad wat jy moet loop. Een verdere bewys van wedergeboorte en bekering is ootmoed versus hoogmoed. Ek is nederig teenoor die Here, ek het eerbied vir hom, ootmoedig voor die Here. Wysheid, ek lewe nie in dwaasheid nie, ek dink hier aan die Spreukeboek, wat daaroor praat, ek dink aan Psalm 1, en ook dat ek hierdie honger het na meer en meer van God. En as jy dalk nou skuldig voel en sê, maar jof, ek weet nie of ek al hierdie goeders doen en so nie, dan sê die woord vir ons maar bid en vra hierdie goeders. As jy vra wat in Godse wil is, dan sal hy dit ook vir jou gee, dis 'n belofte. Nou kom ons sluit af met die vreugde van bekering. En dit is die vreugde waarvan Paulus, ek dink, skryf in Romeine 1 vers 28. Dat God my verby kon gaan, maar hy het nie. Hy noem daar 'n klomp sondes. En dan sê Paulus, God hoef eintlik nie eers hierdie mense almal te straf nie. Hy los hulle eenvoudig net, want hulle straf hulle self. Hulle ruk hulle self uit sy hand uit. Hulle vernietig hulle self. Nou God kon eenvoudig in my lewe dood, stil, tjoep, stil geblei het en net niks gesê het nie. En ek sou net eenvoudig oop oë hel toe gegaan het. So dis een van die vreugdes van wedergeboorte. Ek kon 'n misgeboorte, 'n doodgeboorte gewees het, maar hy het my die nuwe lewe kon gee, hy het geboorte aan my kon gee. Die Nuwe Testament praat van ek is uit onverganklike saad gebore. Ek kan nooit weer sterwe nie. As ek sterwe hier op aarde, lewe ek ewig voort in God se teenwoordigheid. God sou nie verkeerd gewees of liefdeloos gewees het of onregverdig gewees het om my maar net te los en te laat begaan nie. Maar hy het my kom soek, soos die goeie herder van Psalm 23 en Johannes 10. Hy het my gevind, hy het by my kom stilstaan, hy het met my kom praat, hy het 'n verbond met my kom sluit wat hy beseel het met my doop. Hy gee vir my sy beloftes en sy woord elke dag waar het ek kan leef en sovoorts. So dit is van die vreugdes van wedergeboorte en bekering. Die vreugde om gered te wees vir die ewige lewe. Die vreugde van my erfdeel, die hemel, van rus. Maar die grootste
vreugde is dat ons bekeer word tot Christus, dat ek een word met hom, dat ek deel kry aan hom. Hy is die wonderlikste en die beste wat daar is. Die beste ding wat met ons gebeur, wanneer ons tot bekering kom, is dat ons verenig word met Jesus en met hom lewe, in gemeenskap met hom is. Vreugde lê van bekering en wedergeboorte lê ook nie net van een dag in die hemel nie, maar dat ek nou ook kan lewe. Wedergeboorte en bekering maak dat ek ontwaak, dat ek wakker word, dat ek nie bly slaap in die sonde nie. Ek ontwaak vir die lewe hier en nou, om die Here lief te hê en ook om my naaste lief te hê deur diens aan hulle te doen. Ek wil fyn net so 'n mooi ding gesê wat ek gelees het jare terug, dat hy my nie net die vreugde gee om sy kind te word nie, maar dat hy my ook die vreugde gee om as sy kind goeie dade teenoor ander te lewe. En dis mos lekker as ek iets doen, iets goeds doen vir iemand anderste. Hy laat my ook die vreugde belewe van 'n lewe van die vrug van die gees, om dankbaar te lewe vir ons redding. Die Dordtse leerreël praat van liefde tot Christus as die vrug van die wedergeboorte. Dit hak ook so mooi aan by ons tema. Dis wonderlik dat die gees ons lei om die Here wat ons gered het, terug lief te hê. Dis ons wonderlik, as ook om sy skepping lief te hê. God gee ons met bekering nuwe insigte en nuwe kennis ten opsigte van ons verhoudinge hier op aarde. Nou, sonder wedergeboorte kan ons ook nie die koninkryk van God sien nie. Hy het dit 2 keer gesê, Jesus, in ons teksgedeelte in Johannes 3 wat ons aan die begin gelees het. So een van die grootste vreugdes is as ons die koninkryk van God kan sien. As die gees van Christus nie ons saak regmaak met God nie, kan daar nie vrede wees nie, kan daar nie gemeenskap wees nie, kan ons nie die koninkryk sien nie. Wanneer ons in hierdie verhouding met die Here staan en doen wat verkeerd is, help bekering ons ook om weer die verhouding te herstel, om terug te kom in die regte verhouding met die Here. Dit bewerk in ons die nodige berou oor ons sonde en bring herstel in hierdie verhouding. En mens sien die vreugde van vergeefde mense wanneer jy die psalms lees. Gaan kyk maar weer as Dawid of ander sê hoe verloor hulle was, maar groot God se genade was, die vreugde om gered te wees en herstel te wees in die verhouding met die Here. Die Bybel is ook, wil ek in 'n sekere konteks sê, 'n nuttelose boek waarin ek geen insig sal hê sonder die werking van die Gees nie. Paulus skryf dit ook in een van sy Korintiërsbriewe dat sonder die werking van die Gees kan ons nie die dinge van die Gees verstaan nie. So hy gee vir ons insig in die woord, insig in God se wil. Hy laat ons in God se hart insien en binne in God se gedagtes inkyk. En die geloof wat so nodig is, gee hy vir ons en help ons ook om dit toe te pas. Groei is ook kenmerkend van die nuwe lewe. Net soos 'n babietjie groei en groter word, die dokter meet hulle met hulle ondersoeke en sien hoe daai voetjies groei en hoe hulle in lengte groei en hoe hulle in gewig groei. Dis tekens dat daar lewe is. Sien ons ook hoe iemand geestelike lewe het wanneer hy of sy ook groei in hulle kennis van God en hulle kennis van die woord en hulle gebedslewe en hulle 'n morele lewe. Vreugde van regverdiging, die daad van God, is een van die vreugdes, maar dit eindig nie hier nie. Dit lei na die heiligmakende werk van God. Hy maak my rein en hy help my om die beeld van God te leef, om al hoe meer soos Christus te lyk. En dis hier waar Calvin ook gesê het rondom bekering en wedergeboorte, dis is die herstel van God se beeld en dit gee vir ons vreugde. Dit maak 'n mens gelukkig. Dan bereik ons skepingsdoel. Want jy maak beter keuses want dit eer God. Ja, ons maak ook foute en ons vat verkeerde draaie, maar daar is altyd weer 'n terugkeer om binne God se wil te lewe, wat weer vir ons sin en betekenis in ons lewens gee. Bekering is ook vir ons 'n geweldige troos met sonde, dat 'n kind van God is, al is ek nie perfek nie, dat ek aan hom behoort ongeag die krisis wat in my lewe ontstaan, so help die wedergeboorte my as 'n troos, daar's vir my genade. Paulus praat van ook van die vernuwing van denke, Romeine 12 vers 2. Hy vernuwe my innerlik, 2 Korintiërs 4 vers 16. Hy vernuwe my hart en hy skryf die wet
sy woord in ons harte. Ek dink hier aan Jeremia 31 vers 31 tot 34 en Esegiel 36 vers 25 tot 28. Julle onthou die hele beeld ook van die doodsbeendere, om wie God weer seënings en spieren en vel en so aan kom sitte, die vernieuwende werk van God. Die wedergeboorte is die wonderlijke begin van hierdie pad van leven, en bekering is die wonderlijke voortzetting daarvan. Kom, ons sluit af met gebed. Here, dankie vir u lering in u woord, dankie dat ons vandag dit kan bedink, dankie Here dat ons deur die werking van u gees uit genade uit die leven mag vind in ons Here Jesus. Here, ons wil dankbaar reageer en lewe volgens u wil deur u te dien en ons naaste ook. Mag wat ons doen u verheerlik en getuig van u goedheid in ons levens. Ons wil ook in hierdie oomblik weer 180 grade swaai na u toe, weg van onszelf na u. En vra Here, hou ons oë gevestig op u. Ons wil graag fokus op u en hierdie fantastische lewe, die ewige lewe wat nou reeds begin het in ons lewens, wil ons voluit lewe saam met u. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus en sê dankie vir al u seëninge. Amen. Dankie dat jy saam geluister het. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag.